Goeiedag almal, dit is Theo. Alles wat ons tot dusver hierdie week oor gesels het, word vir my omvou of omhels. Deur dit waaroor ons vandag gaan gesels. Dit begin daar by 1 Petrus 5 vers 8 en 9, waar die Here ons waarsku op die volgende wyse. Die duivel loop rond soos 'n brullende leeu en soek wie hy kan verslind. Maar hom moet julle teestaan, standvastig in die geloof. En jy weet, een van die kragtigste maniere om die duivel teë te staan, vind ons in 1 Petrus 1 vers 13, as die Here vir ons daar sê, daarom omgord die lendene van julle verstand en wees nugter. Die woord omgord is in Grieks anazonomie, wat 'n prentjie skilder van mense wat gedurende daardie tyd lang rokke gedra het, wat tot op hulle voete gehang het. En wanneer hulle ver moes loop of dalk moes hardloop, het hulle hierdie rokke opgetrek en om hulle heupe vasgemaak met 'n gordel sodat die beweging van hulle bene nie deur die materiaal verhinder word nie. Met ander woorde, die lospunte of ente van die rokke moes vasgevang word, anders het dit die bene totaal en al uitgeput. Kyk 'n bietjie wat doen Elia in hierdie verband. Ons lees daarvan in 1 Konings 18 vanaf vers 45. En in 'n oogwind was die hemel swart van wolke en wind. En 'n groot reën het gekom en Agab het die waag geklim en weggetrek na Jesrael, maar die hand van die Here was oor Elia, sodat hy sy heupe omgord en voor Agab uitgehardop het in die rigting van Jesrael. Met ander woorde, hy het sy heupe omgord, hy het 'n lang rok wat tot op sy voete gehang het, opgebind met 'n gordel om sy heupe sodat hy gemaklik daarmee kon hardloop. 1 Petrus 1 vers 13, daarom omgord die lendene van julle verstand. Nou die woord lendene is in Grieks osphos, wat dui op jou heupe, want dit is waar jou krag eintlik lê. By die gebruik van jou hoë heupe kan jy jou volle krag na vore bring. Dink maar aan 'n bokser, hy slaan sy houwe vanuit sy heupe. 'n Golfer gebruik sy heupe om 'n hou te slaan wat kragtig is. 'n Man wat spies gooi, 'n vrou wat spies gooi, as jy daardie spies werp, dan gooi jy dit vanuit sy heupe. Die krag lê in die heupe. Daarom kom die woord en sê, omgord die lendene van jou verstand. Die woord verstand is dianoia in Grieks, wat dui op jou denke, jou verbeelding, jou gedagtes, dit waaroor jy mediteer, dit waaroor jy baie diep dink en aanhoudend dink, dit wat jy hoop of begeer. En die Here gebruik hierdie metafoor om te verwys na daardie loshangende dinge in ons gemoed, in ons denke en persepsies, daardie dinge wat ons verhinder om te wees wat ons behoort te wees, want die krag van jou denke, die krag van jou verstand, moet jy nooit onderskat nie. Wat die Here eintlik vir ons sê is, verwyder, raak ontslaap en kry klaar met daardie dinge in jou lewe wat my beloftes vir jou teestaan en verydel. Disiplineer jou denke, maak skoon jou brein. Maar wat is hierdie loshangende dinge waarna die Here verwys? Dis daardie dinge waaraan jy dink wat jy weet verkeerd is. Daardie ongegronde verkeerde emosies wat jou optrede beïnvloed. Dit is alles waarna jy kyk, alles wat jy hoor, dis daai dinge word deur jou denke geabsorbeer. Alles waarna jy kyk en luister is dinge wat jou denke penetreer en dan jou emosies bepaal, jou optrede bepaal. Emosies laat jou optree op 'n spesifieke wyse en dit kan daardie loshangende dinge wees wat jou kragteloos maak. Dinge wat nie in lyn is met Filippense 4 vers 8 wat sê alles wat waar is, alles wat eerbaar is, alles wat regverdig is, alles wat rein is, alles wat lieflik is, alles wat loflik is, watter deug en watter lof daar ook mag wees, bedink hierdie dinge. Daarom kom die Here en hy sê, omgord die lendene van jou verstand. Maak jou denke, jou persepsies kragtig in die Here deur die regte dinge te dink, want nugter denke is 'n kragtige wapen in die hand van die Here. Dankie Here dat ons denke kan omgord en bewaar. In Jesus naam. Amen.